Die Here se tydsberekening is altyd perfek. Ek wil julle vertel van 'n polisieman wat weggehardloop het vir die Here. Net soos wat 'n skelm weghardloop vir die polisie. Nou, Thys het gesê ek kan met hom praat daaroor. Hy's 'n bevelvoerder in die polisie. Hy is 'n baie besonderse kind van die Here. Was baie betrokke in die gemeente en ja, ons het lekker saam gewerk en hy het saam met ons wonderlike dinge gedoen en toe op 'n stadium toe is Thys net afwesig. En ons soek hom en ons hoor nee, hy is kwaad. Nou wil nou nie sê waaroor as hy kwaad nie. Hy kan self eendag vir julle sê. En nou kontak ons hom, hy wil nie niemand praat nie. Hy wil ook nie na iemand luister nie. En so gaan 'n jaar verby en ek probeer kort probeer 'n kontak maak met Thys Liebenberg. 'n Hooggeagte persoon in die polisie hier in ons omgewing wat so baie in die gemeente beteken het en so 'n besonderse kind van die Here. En hy en sy vrou, kinders is net uit die kerk uit. Maar ons mis hulle. En kort probeer ek hom in die hande kry, maar hy ignoreer my, gee my 'n koue skouer. Ek het later gehoor is dan nie vir my wat hy kwaad is nie. En ag, jene, daar gaan nog 'n jaar verby. En ons mis vir Thys. En toe een môre, toe ek wakker word, besluit ek ek gaan vir Thys 'n brief skryf. Ek gaan hom skryf sommer 'n WhatsApp, sê Thys, ons verlang na jou. Ons soek na jou. Waar is jy? Wanneer kom jy weer terug? Wanneer kan ons kuier? En ag, ek stuur die WhatsApp hier, dit is vroeg in die môre. Want hy was op my hart toe ek wakker word. En daai môre, dit was nie lank daarna nie, toe kry ek 'n oproep van Thys. Hy bel my, hy sê vir my, Dominee, jy sal nie glo wat gebeur het nie. Ek sê, wat is dit, Thys? Hy sê, ek het gedroom vannag. Die Here praat met my. En ek het gedroom die Here sê vir my en ek hoor sy stem. Hy sê vir my, Thys, jou herder soek jou en jy hardloop vir hom weg. Luister na sy stem, is jou herder met hom praat, met jou praat en na jou soek. Thys sê en hy het wakker geword. En hy het sy selfoon aangesit. En toe hy die selfoon aansit, toe kry hy my boodskap, Thys, waar is jy? Ek wil met jou praat. Ons verlang na jou. En Thys sê vir my, Dominee, ek is terug. Ek is met my hele gesin terug. En ek wil net vir jou sê, ek het vir die Here weggehardloop en ek het vir die gemeente weggehardloop en vir myself weggehardloop, maar ek is terug. Nou weet julle, Thys is elke Sondag in die kerk en dis vir hom so wonderlik. As daar gesing word, is die man se hande in die lug. As jy hom sien, dan glans sy oë. Thys het teruggekom. Want die Here het hom geroep in die nag en met 'n WhatsApp in die oggend vroeg weer herinner van sy droom. En dit het my so laat dink aan daai teksvers in Jeremia 23 vers 24 waar die Here sê, niemand kan op 'n geheime plek vir my wegkruip nie, sê die Here. Ek is oral in die hemel en op die aarde. En die Here sien waar ons is en ons kan nie vir hom wegkruip nie. Hy soek ons. En hy wil ons by sy gemeente hê. Hy wil hê ons moet hom almal saam ontmoet. So dankbaar vir daai WhatsAppie wat geskryf is en dan veral dankbaar oor die droom wat hy gehad het, helder. En so is dit so met elkeen van ons. Die Here soek na jou. Jy weet, hy het vir Adam gevra, waar is jy? En toe sit Adam wat gesondig het. En toe het hy vir Kain gevra, Kain, waar is jou broer? En ons weet, dwars deur die Bybel soek die Here na mense. Hy roep na ons. En 'n mens moet hom antwoord. En waar is jy? Is jy naby aan die Here? Antwoord jy die Here? Besef jy dat hy jou naby aan hom soek? Die Here is lief vir almal, vir die hele wêreld. En hy wil almal naby aan hom hê. Ons Vader in die hemel, baie baie dankie dat U vir ons wys dat U sondaars liefhet en dat U ander sondaars gebruik om die ander bymekaar te maak. Dankie, Here, dat U tydsberekening altyd perfek is en dat U op hierdie besonderse manier ook in Tuis se lewe gewerk het, dat hy nie anders te kan as om te sê, "Ekskuus, Here, ek kom terug. Ek is jammer, Here." En Tuis is nou weer gelukkig. Hy dien die Here, sy gesin dien die Here en ons gemeente voel weer bly omdat Tuis terug is. Dankie, Jesus, dat U ons nooit vergeet en dat U altyd by die deur staan en klop en wag tot ons oopmaak en dan kom U in. Ons loof en prys U dat U vir ons waarde in die lewe gee. Amen.